Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Gure weer en verstommende reënvalsyfers het die afgelope paar dae voorgekom in die Laagveld en die noordoostelike dele van Suid-Afrika. Ons kyk net hierna wanneer die weer uiteindelik gaan begin opklaar. Swaar reënval word hierdie Saterdag steeds verwag in die Laagveld en teen die oostelike plateaurand en ons verwag enkele donderstorms oor die sentrale gebiede as ook Gauteng, terwyl 'n swak koue front nader beweeg vanuit die suidweste en dit sal oornag 'n bietjie ligte reën rondom Kaapstad en die Oeverbergse kus veroorsaak. Dit gaan 'n koel nag wees in die weste en enkele donderstorms kan ook oor die noordoostelike gebiede verwag word. Soos wat die koue front ooswaarts beweeg, gaan die weer in die Laagveld uiteindelik begin opklaar na swaar reënbuie op Sondagoggend. Ons verwag 'n matige dag in die Wes-Kaap terwyl dit warm sal wees in die Noord-Kaap. Enkele donderstorms kan oor Gauteng voorkom hierdie Saterdag, maar swaar weer word steeds in die Laagveld verwag. Sondag sal dit na swaar oggendbuie begin opklaar en ons verwag slegs enkele donderstorms in die westelike Bosveld en Gauteng. Enkele donderbuie word ook in die Oos-Vrystaat verwag vir Saterdag, met enkele donderstorms in KwaZulu-Natal. Reënweer lê Sondag voor langs die KwaZulu-Natalse kus met 'n sterk suidwestewind later. Vir Saterdag verwag ons 'n warm, aangename dag langs die kus met enkele donderstorms in die namiddag en aand, maar Sondag sal dit koeler wees met 'n sterk wind wat gaan waai langs die kus. Graafrenet met 'n maksimum van 24. Saterdag sal sonnig en matig wees in die suidweste, die koue front bereik die Kaap oornag en ons verwag bietjie oggendreën Sondag vir Bredasdorp en George met lae oggendtemperature soos 9 grade in Sutherland. Ons voorspel warm, droë weer hierdie naweek vir Namibië as ook die Noord-Kaap, 35 grade Saterdag in Upington en 34 word vir Sondag verwag. Maandag voorspel ons ligte buie oor die noordoostelike gebiede met matige toestande in KwaZulu-Natal, terwyl dit warmer sal raak in die weste en geen reën word daar verwag nie. Met al die tropiese lug in sirkulasie oor die somerreënvalgebied sal bewolkte toestande in die noordooste voortduur met enkele reënbuie. Dit gaan 'n warm nag wees in die Kalahari omgewing, maar dit sal bewolk bly in KwaZulu-Natal. Dinsdag verwag ons steeds enkele reënbuie oor die oostelike helfte van die land, veral in KwaZulu-Natal, terwyl dit matig sal wees langs die Oos-Kaapse kus met 'n skraal kans vir ligte reën in Gqeberha. Maandagoggend sal koud wees in Sutherland met 'n minimum van 6 en 8 grade word in Graafrenet verwag. Baie warm oor die westelike binneland maandagmiddag, Gauteng ook warm met 31 grade in Pretoria. Dinsdag voorspel ons ook 'n koel oggend oor die binneland van KwaZulu-Natal en die Hoëveld van Mpumalanga. Daarna dagtemperature in die lae tot middel 20s met 30 grade in Pretoria en 28 in Johannesburg. Die wind gaan Saterdag sterk waai voor die aankomende koue front oor die westelike binneland en ons voorspel sterk suidwestewind langs die Oos-Kaapse kus en die KwaZulu-Natalse kus, soos wat die koue front daar verby beweeg. Dis dan jou weervoorspelling. Geniet die naweek.